Dat ding automatisch is op die pad rij nou. Ja. Nou, stel jy wil by jou afdraai, by jou afdraai wil draai. Ja, ja. Waar is het stop? Ja. Dan breek jy. Ja. Met jou voet op die plat? Yes. Nou, en dan sit jou man eerste. Ja. En dan sit jou vliegelichte aan en jy draai. Ja. Nou, ek het dan met vrikkie se kat van my huis afgeruid. Tot die. En hoeveel keer rij ek met sy kar in die pad? Ja. En ek teentje sy kar gestaan. Ja, nee, wat jy kan rij, ek moet nie wat. Ek kan rij, want die jas is te klein. Ja. Ek sy al my voet van petrol af, ja. As ek hy draai. Ja. Dat was hy draai toe, hy draai net gevang. Ja, ja, ja. Toe die bij my gesteek. Die toeg, toe nooit. Binnen my vese. Ek kan jou die merk wys. Ja. Waar ek die boom getref het, ek sal jou die boom gewys waar ek getref het. Nee, het recht, oor het. Ons het klaar het gesien, die bij het jou gesteek, Tato was op daar, Tato ons het gehoor. Ja, jy het ons gesien waar die bij my gesteek het, nee. Tato was ons op daar, Tato is a witness nou. Ja, en dan op die oog van kamer. Tato is nou witness, he's chief witness nou. Tato is chief witness. Now you... Tato's chief witness, you said the bee stinged him, then he right into the tree. Yes, because... Very bad, very bad. Very bad is... And who took... In the car for... For Chuck. For Chuck. And then you took take the bee sting out. Yeah. Maar saam met my gerei, ne? Ja. Hy is 5 keer om die baan gerei, het ek met Samma ongeluk gemaakt. Nee, het glad met ongeluk ja, gemaakt. Nee, wat hier. Nee, maar is recht, Chuck, hier, oor. Maar sy vir my, nee, ek sien deze op TikTok, praat kak my, ja, sik in die bestuur of die goed is. Want hy weet nie wat hy vir my gesê. Ja, man, dit is nou voorbij. Dit is nou voorbij, die karstamperij is nou voorbij. Ja. Dis nou achter ons rug. Ja, ja, jy, ek gaan vir jou tools bring. Ek wil gewoon vraag, nee. Ja. Ek het dan op die tussen doen op school. Ja. Ek het school verlaat, toe gaan nou werken by Tanofie. Hoe maak jy een karse gat recht? Ja. Een gat binnen die bord ja. En alles. Ja. En, as hy duiken het, ja. As jy kan nie hy duik uitkrijg. Wat sê vir my? Wat gebruik jy? Wat sê jy vir my? Jy gebruik bodypatie. Ja. Jy smeer om met bodypatie. Ja. Dan vat jy dun skierpapier. Ja. En dan skier jy mooi. Alright. En later vat jy baf mis. Ja. En jy baf om. Ja. Ja. En dan spray jy om die selle keer van ja. Die kar. Maar jy gaan dit met jou kar doen, jy gaan ons wijs. Ek ken. Ja. Van volgende borde, ek ken van een panel. Alright, so jy gaan vir ons wijs. Alright. Die bumper van my nou, van my half uur vat om ja. Recht. Maar jy gaan my wijs. Ek weet het. Gaan vir die tools bring, dan maak jy om recht. Ja. Alright, chop, daar uit. Jy haal net die bumper af. Ja. Jy doppel om. Ja. Jy haal die nommer pas af, jy haal die bumper af, jy doppel om. Dan vat dit hammer en ek slaat om so in die binnenkant. Nee. Ja, daar is niks daar nie, daar is niks nie. En ek sê die bumpers terug, ja. Bumper terug, en ek vat hy zwart spray van my, en is drie. Maar hoor Jack, maar Jack, luister die gegaan. Kom, stop dit gauw so. Sê net vir allemaal daar buitenkant, al die dames en mans, Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day vir julle allemaal. Ek hoop julle bedag lekker julle vrouwens vandag. En moet nie te hard wees op hulle nie. Al het ek nie een vrou nie. Maar moet nie te hard wees op hulle nie. Ja, nie te hard wees nie, maar happy Valentine's Day vir julle. Alright, dankie Chuck, ons praat later, hoor. Dankie, bye.